Here, wat 'n absolute voorreg om in hierdie middag liefde te mag vier. Ons bid vanmiddag, Here, mag U woord ook vir Tiaan en vir Laroselle op 'n besonderse manier die begin van hulle huwelik kom oopsluit. En dan, Here, bid ons dat hulle elke dag die waarde sal ontdek van die skatte wat in die woord is vir elke huwelik en elke gesin. Mag vandag vir hulle kosbaar wees, Here, mag hulle dit naby in hulle harte koester. En mag hierdie dag hoog op hulle kalenders wees as 'n getuienis van die liefde wat ten spyte van alles wat die wêreld sê, oorwin. Here, vandag wil ons getuig, ons glo in U. Ons wil getuig dat ons hoop het dat hulle huwelik suksesvol en gelukkig sal wees. Maar dan weet ons dat Korintiërs vir ons leer, bo dit alles is dit die liefde wat ook belangrik is in die huwelik. Here, mag geloof, hoop en liefde hulle reisgenoot wees van vandag af vorentoe. En ons bid dit in die naam van Jesus ons Here. Amen. Vandag gaan ek julle net begelei met die eerste paar verse van hierdie nuwe huwelikslied. My liefste Tiaan, vandag staan ek voor jou, dankbaar, nederig en oorweldig deur vreugde. Wat eens net 'n droom en 'n gebed was, het vandag 'n kosbare werklikheid geword. Ons huwelik. Jou liggaam is 'n lushof, 'n granaatboom met keurige vrugte en 'n hennastruik saam met nardus. 10 jaar gelede, toe ek jou ontmoet het op skool, het ek nie geweet dat ek na die liefde van my lewe kyk nie. Ek het nie besef dat daardie glimlag, daardie laggie en daardie vonkel in jou oë vir altyd in my hart sou bly nie. Ons gaan saam God in die tuin wandel en ons gaan by die hennastruik staan. Die plek waar ek jou vergewe en die plek waar jy my vergewe. Met jou voel die lewe ligter, die dae voller en my geloof dieper. Ek beloof om jou lief te hê met 'n liefde wat geduldig is, wat dien en wat altyd die Here eerste stel. Vandag staan ek hier, steeds verlief op dieselfde meisie, maar nou met 'n vrou voor my wat my lewe meer vol, meer mooi en meer sinvol maak as wat ek ooit kon droom. Nardus en saffraan, kalmoes en kaneel, saam met elke soort lekkerry kruie wat daar is, mirre en alwyn, selfs die beste lekkerry kruie. Dit beteken julle gaan op 'n plek moet wees waar julle twee vir mekaar julle beste gee. Ek beloof om jou te laat lag, om jou veilig te hou en om nooit op te hou probeer om die man te wees wat jy verdien. Daai kaneel moet vir julle twee herinner dat ons 'n reuk in ons huis inbring van waar ek graag sal wil wees. Ek droom saam met jou oor ons toekoms, oor 'n huis gevul met liefde, lag en geloof, oor dae van vrede en jare van genade. Jy is my begin en my eindbestemming, my hart se tuiste. Mag julle twee as die wêreld wille as die wildtuin is, want dis hoe dit is daar buite soms. Mag julle terugkom by julle huis en mag julle vir mekaar in die oë kyk en sê, by jou my vrou, by jou my man word ek heel. Jy is my steunpilaar, my rusplek en my lag in elke storm. Ek beloof om jou lief te hê met elke deel van my wese, om jou hand vas te hou deur elke storm. Vandag moet julle vir die Here beloof, Here, ek sal hierdie hart van my man bewaar wat in my hande is. Ek sal hierdie hart van my vrou wat in my hande is, sal ek toehou en ek sal dit koester met alles wat ek het. Met hierdie belofte gee ek vir jou my hart, my toekoms en alles tussenin. Ek beloof om jou te ondersteun en jou te dra wanneer jy moeg is, om jou vreugde te vier en jou hart altyd veilig te hou in myne. Ek beloof om jou te respekteer, te ondersteun en altyd na jou te luister, selfs wanneer jy reg is, wat blykbaar altyd is. Ek beloof om jou te eer, te waardeer en altyd ruimte te maak vir groei, vir geloof, vir lag en nuwe drome. Om jou hand vas te hou in tye van lig en in tye van donker en altyd terug te keer na die een wat ons eerste lief gehad het. Ek behoort aan die man wat ek liefhet en die man wat ek liefhet is myne. En so beloof ek voor God en almal hier om joune te wees, in drome en in werklikheid, in stiltes en in vreugde, vandag, môre, vir ewig. En dan, as julle so 'n huwelik het, wat by hierdie kruietuin stil staan en wat die Here Jesus vertrou en wat elke dag saam met God in die tuin wandel, gaan daar mense wees wat so by die muur verbykom en by julle tuin inloer, want hulle wil kyk wat gaan aan. En hulle gaan jaloers wees. En dis juis by gelukkige huwelike waar die wêreld kom inloer en wil steel en plunder, want ek soek so roos en ek soek so nardusboom en ek wil dit hê. Maar min weet hulle wat van buite af wil inkom, dat die seën van om hierdie blom te steel en uit te gaan, gaan die seën wees want die blom gaan doodgaan. En dan gaan hulle wil hê wat julle wil hê, en die vrouens gaan deur die muurtjies klim en die mans onderdeur wil kom, want ons wil hê wat julle het in julle tuin. Dit gebeur so. En al wat julle twee doen is, julle sluit julle tuin dan verder toe om te sê, hierdie tuin behoort aan ons en aan die Here. Maar waak. Ek het jou lief. Nou is jy my man. Daarom bid ek vir julle twee 'n ongelooflike huwelik saam met die Here. Mag julle elke tree saam met God gee. Mag julle hom vertrou vir die beste musiek in julle huwelik. Mag julle nooit ophou om vir mekaar te sing.